Middag, my naam is Johan Reichel. Ek is die area bestuurder by Cerealis Precision vir die Noord-Kaap, Wes-Kaap en 'n gedeelte van die Vrystaat. Wat Cerealis vir die boer kan bied in die aftermarket is maar basies die opgradering van 'n bestaande planter om hom beter te laat maak plant of jou stroper beter te kan moniteer. So dis als aftermarket, dis nie nodig om 'n nuwe planter te koop of 'n nuwe stroper te koop nie. Jy kan tegnologie by jou bestaande planter of enige implement sit en ons kan hom 'n presisie toerusting maak. So een van die produkte waaroor ons gepraat het, is die Symphony nozzle beheer. Dis 'n PWM basisstelsel. Elke ry is 'n nozzle op sy eie werk wat dan therm compensation en swath control het, en saam met hom gaan die heel nuutste presisie is die Vision. So dis 'n kamerastelsel wat jy saam met die Symphony kan opsit, wat dan terwyl jy in die lande werk, kan hy verskillende foto's neem van bossies, wat se blaarstadium jou plante is en enigiets van daai. En volgens dit kan hy dan ook net 'n bossie raakspuit of dalk net die mielie raakspuit as jy enige blaarvoeding wil doen. En dan 'n ander produk wat ons aanbied, is die Weedit Spot Spraying. Dit kan ook op enige spuit gesit word. Hoe hy werk, is hy tel die klorofil op in die plant en hy spuit dan net die plant. Hy is akkuraat, tot 25 km/uur kan hy 'n sentimeter by 'n sentimeter raak spuit. En dan die nuwe gedeelte wat nou bykom, is die Dash. Die Dash werk so, argumentsonthaalwe, jy het 'n canopy wat is jou koring en enige bossies wat bo hom uitstaan. So jy kan hom stel laat hy nie die canopy raakspuit nie of die koring raakspuit nie, en dan as daar bossies tussen hulle is wat hoër as hy uitstaan, sal hy net daai bossie target en weer eens andersins hom ook. Hier het ons 'n besparing van om en by 80 na 95% toe op jou chemiese rekening, wat die return on investment nogal baie aanloklik maak op hierdie stelsel. Die volgende produk waarna ons hier kyk, is die heel nuutste Cornerstone planter eenheid. Net 'n paar veranderings wat ek vinnig kan uitwys, is die feit dat die gauge wiel verander het van hier agter na vorentoe. Wat saam met hom gaan, is dan ons heel nuutste row cleaner wat op die balk vasgemaak word. Ons noem die stelsel die Reveal. Jy kan hom fisies stel diepte en dan het hy 'n internal gauge wheel wat die grondoppervlakte hou. Maar jy kan hom wel stel dat hierdie gedeelte meer grond wegvat of meer materiaal wegvat. Aan die agterkant het ons die Furrow Force wat dieselfde basies as die Delta Force is, maar dit is net om jou grond kompak agter toe te maak en op dieselfde gewig. Delta Force lees 200 keer per sekonde en hierdie ouetjie maak seker dat jy glad nie daai invoer spoor kry nie. So ons wil graag hê die mielie moet in omstandighede lê waar daar geen lug of digheidsprobleme is nie, sodat ons die beste wortelontwikkeling kan kry. Goeiemôre, ek is Robert Bynes, besigheidsbestuurder by Furrow Management Systems Australia. Ons produk Friction Flow is hierdie pypies hierso. Friction Flow kom in rooi en in groen. Die rooi pyp het 'n 2 mm interne diameter, so groter particles kan deur hom gaan en enigiets wat deur 'n 32 mesh filter gaan, sal deur die Friction Flow toegedien kan word. Op elke kop van jou planter sal ons 'n sekondêre manifold sit wat bestaan uit non-drip valves wat op punt 3 van 'n bar oopmaak. En die non-drip valves veroorsaak dat wanneer 'n mens aan die einde van 'n ry kom en jy skakel jou vloeistoftoediening af om om te draai, dan drup jou produk nie uit en mors nie en hy bly geprime. Die laaste druppeltjie bly net hier so in die pypie, so die oomblik as jy weer aansit om toe te dien, dan is dit dadelik daar en dan dien dit toe. So as daar enige navraag is of enige belangstelling in enige van ons produkte, kan almal op ons webwerf ons besonderhede kry. Dis cerealisprecision.co.za en daar sal julle ook meer sien oor waar die areas is en dealers in jou area. So kontak ons gerus. Ons help graag met vrae en ons het 'n paar proefresultate wat ons ook gedoen het wat ons vir julle kan stuur. Dan kan julle self sien wat se return on investment die produkte het.